En ons is terug by die Vermaak en Praat podcast. 'n Podcast waar ons julle vermaak en waar ons lekker saam praat. Jy. Nee? Vandag in die Weskus, waar alles lekker is, né? Ek wil nie regtig die intro doen nie. Want ek het twee mense hier gekry spesiaal vir die intro en die Oh, outro. my. Hulle het 'n bietjie beklei met wat sê, maar ons het uitgesort wie. Ek het uitsort. So, Gabby, ons ook hy famous line. Ek dink dat is seker meer bekend as cupcakes. Ons presidentse lyn, so asseblief, man. Gee ons die intro. Okay, alright. Waar jy vanmiddag in die wêreld is, nee? Ja, jy en jy kyk vir ons, daar praat ons met jou. Ons praat met jou daar in die noorde, daar praat ons met jou daar in die suide, jy in die weste en definitief jy, ja, jy in die ooste. Nie waar jy in die wêreld is en jy kyk vir ons. Ja, jy, daar praat ons met jou. Jy's gegroet, jy's gegroet. Good afternoon to all the English people around the world. Ja, you are greeted. Jy is gegroet. Pragtig, man, pragtig. Ja, so episode 60, né, van die Vermaak en Praat podcast. Hele 60, 'n come Groot on. 60, big 60. Life begins at 60 vir ons. Definitely. En dan sy sê sy het nie enige bekendstelling nodig nie. Maar sy wil as sy al voorstel. Sy het nie nodig nie, maar sy wil. Sy Ek wil. voel sy wil as Ek wil stempel pad toe afdruk. kom. Kom pad toe. Goeiedag, sê my Home Choice Blankets, as Frank Ziza, die trotsgeborgde beefblok in my own insurance. Gelei van voor en agter. Ek kom morsig pad toe, op die vatlyn, aan die koepe. Jou ganspens. Nou julle weet nie wat ek weet nie. Julle ken nie wat ek ken nie. Ek ken nie. Ek is intussen, ek hang, maar ek wil nie droog word nie. Ek is deurgedra, maar nog nie weggedra nie. Amen. Ek is amper soos my een voet is in die graf en die een is in die lewe. So ja, ek is nog nie weggedra nie. So baie is weggedra, maar ek is nog dus kan nie graf. Deurgedra. So nou, Yes, ek is deurgedra. Yes, come on Ziekels, jou eyster. nou, Trotsgeborgde beefblok. Beefblok. Trots geborgen en my eie versekering. As hy beefblok wat jy nou in die vaalpotjie gooi. En dan kom hy maar sommer so lekker lang sous. Nou, toe nou. Yes. Ek wil weer later wys, né? Ziza het net so 'n groot bak hierso. Nee, vir haar handsakkie wat sy huis toe vat, doggy bag. Dis nie reg nie. Julle moet praat saam, maar dit ons kan nie so aangaan nie. Die pad is lang. As die kos daar aan die kant kom, as die kos hier, asseblief. Nee. Handsak is nie vir hy hier, asseblief praat saam, maar. Maar welkom julle toe, né? Welkom. Dankie, dankie. Baie dankie vir die geleentheid. Ek weet julle is verskriklik besig. Julle is vol. Maar julle het plek gemaak vir ons, so ons waardeer dit regtig opreg. My co-host aan die ver linkerkant, met die swart lang hare. Ek sien sy het haar eie lounge gordyntjie. Yes. Jy, sy kom mos op pad toe. Ja. 'n Sitkamer. Yes. Gordyn op. Yes. Ons het net die hare nie. Maar ons kom pad toe. Ek gee hy Rebecca Malope staan. Reg vir Desember, soos julle Yes. kan sien. Ek spreek soos 'n wit vrou uit. Yes. Heel blond. Ek is onder en bo blond. My baap is ook blond. En dan, hulle dink, die man is haar handsakkie. Nee, maar wat nou? Haar voorzoontjie. Ja. Nee, Jack Russell. Jack Russell. Nee, ek het gedink, broeder Jules, Ah. het hierdie voorzoontjie. Hoekom, man? Omdat ek maar so sien dat sy so into broeder Jules. Oh, okay, Ja, okay. miskien is daar iets wat, Ons weet nie. as daar drade wat geconnect is, you never know until you find out you know. Dat is wat ek maar gedink het, maar dat is toe nog nie so nie. Yes. Yes. En dan hier aan my linkerkant, Die groot masjien. Tall, dark en handsome. Yes. En hy is nie meer single nie. Of hoe? Ready to mingle. Nee, sy kan mos met klere info stuur. Ja, hier sit ek, jy moes ons, kyk jou man met 'n baard kan enige tyd my hartjie rasper. Julle. Maar ja, hoe gaan het met julle twee? Gabby, hoe gaan het met jou? Ons begin by, hoe gaan het met jou Met vandag? my. Met my gaan het, ek is voel fantasties en 'n beter mens as gister. Pragtig, Come on, pragtig. come on. Ja. En hoe gaan het met jou vriendin Langsin? Met my gaan het baie goed. Mm. Ek is in die gang. Ek is op die witlyn. Daar is 'n gezegde wat sê as jy op die witlyn is, is jy 100% op die pad. Maar as jy op die geel lyn is, is jy onpadvaardig. Maar ek is op die witlyn. Come Ek is 'n on. lekker mens en ek kom pad toe. En ek hou van eet. Ek wil al, ek was Baie al, belangrik. ja, ek hou van eet. Ek is eerlik. Was jy by die see gewees al? Wat is hier? Die see. Die see. See. Die see. O, nog nie, maar ek was al by die see. Ons het ons eie see op die plaas. Hoe so? Wat hulle kom op my. Ons het ons eie see is, maar net daar is die brander sien, maar as die see. Okay. Ja, julle het brander sien ek. Wat praat jy in die rivier? Maar vergeet my, hoe praat julle van die rivier? Maar ons het ons eie see, ons gaan aan. Maar ons was nog nie nou by die see nie. Nee, nee. Maar ek het gehoor ons gaan see toe, nee. Ja, Hopefield is so seer. Dan Hopefield. Het looks so Baie seer, groot so see. seer, hè. Is het? Precies soos jou nou. Precies, ja. Precies soos ons. Sonder waves. Sonder waves, yes. Sonder waves. Gabby en Ziza is hier vir 'n show, né? By Western Hoërskool. Dit gaan vanmiddag wees 4 uur, In Nee. Vredenburg. In Vredenburg Western Ja, Hoërskool. yes. So asseblief, né? Ek hoop die tyd wanneer die episode uitkom, was hulle daar gewees van julle gaan nie weer so geleentheid kry die jaar waar hulle hierdie twee mense gaan sien nie, né? En as julle snooze, dan los julle ongelukkig. So kom ons begin met die vraag, want die mense is haastig, hulle is haastig om te perform, so ek wil hulle opbou nie, hulle wil lekker gaan rus. Ek wil hulle uit hulle vir die show. Yes. Ek gaan by jou begin, Gabby, né? Wat alles begin by jou? Die Alles social begin. media lewe, yes. Alright, my social media het begin in 2023, nee. Nadat my oorlede boyfriend hom doodgemaak het en toe het ek hom so gemis en toe is my kamera daar, my gevoelens het ek op die kamera uitgespreek, verstaan jy? So het my media journey begin. Oh, okay. En het trots op gebore chubby kind. En my eie versekering. Ah, ja, jy was Ek het 2022 met TikTok begin. En ja, TikTok het regtig my lewe verander. Nee. Ek moet dit sê. Wow. Kyk, ek is hy vrou, ek is hy vis wat op droë grond swem. 2022 begin met TikTok, 2023 kies hulle my as TikToker van die jaar. Come Sit ek so 'n bietjie tussen die wit mense. En hulle het obvious dat ek so 'n bietjie deur die lug gegaan het. So net weer 24 het Morsel pad se kant toe gekom. Maar wat ek ook wil sê is, nee, die rede hoekom ek begin video's maak en so. Ek kom uit 'n goeie lewe uit. My kinderjare was nie goed gewees nie. Ek was 4, 5 jaar, wil nou nie ding sê, soos, ek was nie seker hoeveel oud ek was nie. Maar ek dink 4, 5 of 6 jaar oud, was ek geabuse deur my stiefpa. En wat my hart nou nog seer maak is die feit dat my ma nou nog by die man sit wat my geabuse het. En dat maak my hart baie seer vir waar ek gegaan het. Die feit dat die man my elke dag geslaan het. Ek meen, ek was maar net 'n baba gewees wat liefde moes gekry het. En my ma moes daar gewees het om my hand vas te hou. Vir my gesê het, my kind, ons gaan uit hierdie omstandighede uitkom. Mami gaan dinge laat verbeter. Ek dink dat is tye gewees wat ek van die huis af weggehardloop het, omdat daar nie liefde was nie. Ek het altyd weggehardloop as die skole gesluit het. En so baie kon met my gebeur het. Ek het even in die bosse geslaap. Vanaand het ek in iemand anders se toilet geslaap. Daar was nooit iets te eten gewees terwyl ek in die veld gelewe het nie. Ek moes kinders opsteek, aan handsakkies opsteek om te sê, gaan vra by jou ma 'n stukkie brood dat my mag net kan volkom. En ek voel maar net my ma het my gefail vir die feit dat ek op straat moes lewe en my ma verwag ek moet net alles vergeet en vergewe. Kyk, die Bybel sê ons moet kan vergeet en vergewe. Maar as ek nou nog so kyk, dan sien ek my ma probeer my nog, ek moet vergeet. Maar as ek so kyk, dan sien ek, ek kan nie vergeet nie. Want ek meen, die tye waar hy man my so geslaan het, ja, daar was tye gewees. Dan trap hy man met sy boetstoel op my kop. Dan slaat hy man vir my. Pimpel en pers. Dan sit hy my ma, sit hy uit. Dan sluit hy die deur van binne af. My ma het nooit eendag so by die deur geklop of gestamp om gesê, slaan vir my saam. Of los my kind slaan vir my nie. Ek meen, ek was 'n kind gewees. As dit te sê ek het gedrink het, as dit te sê ek het gerook het, as dit te sê ek het snaaks iets soos vry miskien gedoen. Ek was nog 'n baba. Onskuldig. Ek was nog onskuldig. Onskuldig, ja. Wat ek vir hom gedoen het, weet die vader alleen. En ek vra my nog elke dag, ek wonder wat het ek die man gemaak. Soos even tot vandag toe. Ons het die, ons kommunikeer nie lekker nie. Daar is nie lekker As jy lekker verhouding nie en ek is baie lief vir my ma. Ek is verskriklik lief vir haar, maar wat sy gedoen het, maak my hart nog elke dag seer. As ek haar net kan eendag vra, mami, hoekom het jy dit gedoen? Miskien sal sy vir my gesê het, miskien was ek ook bang of ek weet nie. Maar ek meen, ek was 'n kind gewees. Miskien kon sy daar gewees het om te sê, Ek gaan vandag uit hierdie verhouding uitstap. Ek meen 2004 verloor ek my pa in 'n ongeluk en my ma was nooit saam met my gewees by my pa se begrafnis nie. Ek onthou nog die dag van my pa se begrafnis, so staan ek by 'n verkeerde begrafnis, want my ma was te smoor verlief. Ek meen as ouer kon sy gesê het, hoor jy, vandag gaan ek na my kind se pa se begrafnis toe. Ek moet my kind gaan regmaak om begrafnis toe te gaan. Ek is 'n oupa kind, ek het vir jare by my oupa gebly. My ma het mos nou maar gegaan werk en toe ontmoet sy nou die man en my oupa het begin siek word, toe sê my oupa, hy kan nie meer na my omkyk nie. My ma moet my vat. En die eerste dag toe ek in hy huis instap, toe is dit soos 'n donker wolk wat oor my lewe gekom het. En my oupa is vandag dood en my oupa sal baie trots gewees het van die feit wat ek Waar jy is. waar ek vandag is. True. En dis net die Here. As ek so kyk, dan sien ek ek moes deur die pyn gaan. Om miskien vir iemand daar buite te sê, is nooit te laat nie. Staan op en word verlig uit jou omstandighede wat jy deur gegaan het. Jy hoef nie te bly waar jy deur gekom het nie. Soms net dan bly lê ons maar want die pyn is te erg. My pyn is baie seer. Maar as ek op TikTok kom of ek maak video's, dan sien almal my net, "Au, zie." Maar hulle weet nie waar deur het zie gegaan nie. True. So ek wil vir iemand daar buite sê, moenie laat jou dinge wat jy deur gegaan het vir jou agterhou in die lewe nie. Jy kan miskien iemand se lewe daar buite verander nie. Of vir iemand daar buite sê, staan op, ruk jou reg. En ja, soos ek sê, ek weet hoe gaan ek ooit my ma en hy man vergewe nie. Dis 'n proses. Is 'n proses. En guys, jou storie en Gabby Lou se storie is albei van pyn, luister ek nou. Dit kom from and there's purpose in the pain. En ek dink baie van ons gemeenskappe het nog sulke verhale en ek wil vir jou sê ek salute jou as 'n vrou. En dankie dat jy nie opgegee het nie. Dankie dat jy nie gaan sit het in assie. Dankie dat jy vir jouself gesê het jy gaan opstaan. Jy gaan iets van jou lewe maak. Vandag is jy 'n mamma. Jy het jou eie Jack Russell. My twee handsakkies. Jou twee handsakkies. En ons gaan vorentoe. En jy is 'n local celeb. We're moving Awesome forward. mens. Yes. Living your best life na alles. So nou wil ek net reiterate wat 'n mens sê, there's always purpose in the pain. En die belangrikheid laat ons nie moet sit en opgee nie. Ja, opgee was nog nooit 'n opsie gewees nie. Dat is wat ek my elke dag sê, zie, opgee was nooit 'n opsie gewees nie. En soos ek sê, nee, ek het die skool klaar gemaak nie, maar die Here het my talent gegee. En ek maak gebruik van die talent. Ek skiet kaart, ek kom pad, ek is op die witlyn. Ek is al die pad van die plaas, ek is 'n Karoo jakkals. Come on. Ja, maar ek het myself gesê, hierdie Karoo jakkals sien ek een van die dae by TV. Vlieg. Hey, you never know until you find out to know. So ek gaan pad toe kom en ek glo in die Here gaan 2026 jaar weet ek van sukses. Definitely. Pragtig. Ja, ek weet die Here gaan deurkom, soos donder weer. Ja. Die waarheid is Sorry daar. nou as dit Aziza, terwyl ons hier op die punt is, because en ek dink ons het ek het genoem 'n paar jaar terug oor comedians, jy's 'n comedian. Comedians, ek het genoem because ek dink Louis Okola het dit gesê, daar is soveel pyn wat baie mense nie van weet nie. Ja, amen. En jy het nou vir ons op 'n unexpected journey in vandag se podcast gevat, want ek nou dink Lots, jy, ons gaan sommer begin met 'n gelag en ja, want dis wat ons sien elke dag, verstaan jy? En die great ding van podcasts is dat ons begin sien die mens, verstaan jy? Behind the videos en allerlei goede. So my vraag, of maybe nie 'n vraag nie, but maybe it is. Jy kom deur wat jy nou net vir ons gesê het, né? En as ons sien baie kinders kom deur dieselfde, maybe similar, en hulle val in gangsterism, drugs, Ja, drugs, alle verkeerde goede. En jy het nog genoem van jy het 'n talent, which I assume is nou die comedy. So sy wil sê met alles daai trauma en hoe jy gevoel het oor jou ma, jy's baie lief vir jou ma. Are you using comedy nou om daai Om te vergeet om te of vergeet, om te dinges, or is it just a talent dat jy As my talent is in my ek wil bloed. try, ek wil try seker dan maak dan waar jy daai trauma weggegooi is maar net so. Nee, hy is daar agter in my Is dat so, kop. are you using the comedy to Nee, ek onthou talent is in my bloed. Ek het altyd vir my eendag gesê, even my onderwysers het ook vir my gesê, jy Kort daai rooi neus. Jy moet nou jy moet dans wors. En ek was elke tyd uit die klas uitgesit om te sê nee, wat jy praat te baie. Jy doen dis net nie. En daai ding is in my bloed. Ek het eendag gesê ek wonder vir wie kan ek net my talent wys, hoe kan ek kaart skiet en so. Toe kom 'n niggie van my eendag toe sê sy, hoorie, as jy nou hier begin, as jy die hele wêreld jou. So daai ding is in my bloed in. Maar daai wat ek deur gegaan het, hy hakkie, hy hak. Ek sal dit nooit vergeet nie. Mens sal dit nooit kan vergeet. Nou elke dag as ek my ma sien. Kyk, ek bly by die plaas, my ma kom so elke tyd nou en dan na my toe of ek gaan na haar toe. As ek my ma sien en ek sien daai man en ek kom by my ma se huis dan val daai weer hier op. Hoe jy gelê. Dan sien ek hy hoe het ek gelê. En baie keer my ma vra my tot vandag toe. My kind, hoekom kom jy nie huis toe nie? Maar sy weet nie, ek wil nie gaan nie, want elke keer as ek daar naartoe gaan, dan kom daai hakplek wat agter is vorentoe weer. So ek probeer ook maar vergeet. Maar hy gaan nie weg nie. Hy gaan nie weg nie, want trauma. Hy gaan nie weg nie. Trauma is, en ek sê dit baie, ek is 'n trauma counselor. So jou liggaam onthou. So as jy weer in daai atmosfeer kom of daai persoon, dan het jy 'n trigger. Because your body remembers the trauma. Ek kan nie vergeet, regtig mense, ek kan nie dat dit my seer gemaak en dit maak my nou nog seer. En mas, wat is die, ek weet nie of jy dit ook gesien het hier, né? En jy noem het, en ek dink sommer nou aan iemand. Aan die name noem hè. Maar jy kry baie van die vroue, né? Wat die klou aan die man en vergeet van die kinders. Ja. Verstaan jy? Wat dink Ek het ewen 'n song gemaak. Ek het ewen 'n song gemaak. Ek is te lief vir die man, ek is obsessief, maar ek vergeet van my kinders because Nee, daar kan ek nog vir jou hele aanpak gee. Dis is wanneer 'n vrou se selfbeeld so laag is, laat sy vir in die man insien. So male affection en male attention is vir haar belangrik. En dit is so gevaarlik. Want op die einde van die dag kan jy glad nie level dink nie. Jy maak keuses, jy sit jou kinders in gevaar en jy is heeltemal geovershadow want jy wil by die man wees. En kyk nee, wat ek verstaan nee. Kyk, my pa is doodgery nee. Hy het niks gekom van hy saakie. Maar wie moes opgestaan het? My ma nee. Van ek is my ma, ek is my pa se enigste kind. So daar niks gekom van hy saakie. Ek myself was in ongeluk. My ma het nie opgestaan vir dit nie. So sit men baie goed gefail. As ek so kyk en sien ek sit my by die stiefpa gefail. Sy het men baie goed gefail. Ek meen, ek weet nie hoekom het sy dit gedoen nie of wat het deur haar kop gegaan nie. Maar wat my die seerste maak is, sy het my gefail by die stiefpa. 'n Man wat my elke dag gevang het, geskit het voor haar. En achterna dan moet ek groot mens weer doen. Nee, ek is 'n kind. En nou as ek nou miskien 11 of 12 is. Kyk, as jy 11 of 12 is, dan begin ontwikkel jy mos en jy begin sien ook mos jy rasseltjies hier buite rond en so. Maar ek was nog nie op daai stadium nie. Ek was nog 'n handsakkie wat liefde moes gekry het. En ek het ewen 'n liedjie geskryf op YouTube wat ek gesê het, my liedjie se naam is Mami Hoekom Moes. As amper Mami hoekom moes ek hier gaan? Hoekom moes dinge so gebeur? En dat wat my so seer maak. Oké. Gabby so, ja, er is ook ja, nee, maar wie is dit dan? Soos ek nou, soos ek verstaan jou storie, sien jy. Ek so leef om die wêreld my set storie te vertel, want ek doen net wat ek daar deur gegaan het, sien jy. Is, hoe kan ek vir jou sê? Kan ek nou vir jou eintlik sê, ek wil regte woord gebruik. Ek lyk nie terugkyk op my verlede nie, verstaan jy? Daar verstaan jou hele storie nie. Ek kan nie verstaan jou, jy weet mos ook ek het jou al my history ook gegee. Ek kom ook al uit jou uit die toilet uit. Ek het ook al geslaap, my eie familie het my bed getrek, my hele familie mense, verstaan jy? Tot even my eie ouma, ek weet waarvoor praat jy. En ek het ook altyd gebid, ek kan die antie nie uit my lewe uit gaan nie en whatever nie. En die dag toe sy op die sterfte, toe sy my roep, toe voel ek net, ek wil niks met die antie te doen wees nie, verstaan? Niks met die antie te doen wees nie. En om te dink ook nie aan, soos my sustertjie moet kos uit die huis uit vir my gesteel het. Ja, en dan moet ek ook in die toilet te slaap, maar al wat ek by my gehad het, ek net sê die Here my help, dat ek net my skool kan klaarmaak. Dis al wat ek wil gehad het, nee. En ja, so moet ek in die toilet geëet het, en moet ek self my wasgoed was, tussen my familie ook gebly, die familie se kinders was snaaks met my, soos ek jou gesê het. Daarom eet ek nie, ek sê eeterie, daarom loop slaap ek maar lief ter honger, sien jy, soos ek sê, Ja, soos jy nou ook altyd is. Is ook trauma wat jy experience het. Ja, loop slaap ek maar lief ter honger, want as nou weer 'n aangaandery oor kos, sien jy, dan, verstaan jy? Dan eet ek nie so baie en sien by my is net die bietjie en whatever wil ek eet, sien dis vir my oor genoeg. Ek verstaan jou, dat sê jy. Ja, maar wat ek ook wil sê is, ek hoor jou Gabby Loukie sê, jy wil nie teruggaan na die verlede toe nie. Ja, ek verstaan jou 100%. Maar miskien kan jou storie iemand anders lewe buite verander. Om te sê, moenie sit in jou assie. Soos sis, nou, jy het ook gesê dit. Jou storie kan iemand laat opstaan. En 'n mens kyk nie vas in het verlede nie, is waar, ek stem 100% vas. Maar die ding hier by my kop. Jy moet dit acknowledge. As 'n Ek mens kan nie. gesond raak, moet Ek jy kan nie. acknowledge, jy moet die seer acknowledge en dan moet jy vir jouself navigate daar. Nou wil ek vir jou vra, het jy en jou man nou al om 'n tafel gesit en gepraat oor hierdie seer en het te acknowledge en te sit en dit uit te huil? Want ek sien dit is nog verskriklik. Jo, as ek daaroor praat, wil ek net huil, is vars. Is vars in jou. Het lyk dat dit net of gister met my gebeur. Ek en my ma het nog nie om 'n tafel soos ons nog gesit, gepraat of haar gevra, my ma, hoekom het dit gebeur of so nie. Ons het nog nie. Dis belangrik. Miskien sal dit help. Dit gaan Miskien as ek definitief. met haar sit en haar vra, sal dit Die miskien vraag wat jy wil graag 'n antwoord op hê. Vra vir op 'n ordentlike manier en dis hoe 'n mens gesprekke begin en dis hoe healing kom. Want in jou kop gaan dit heeltyd daai wonder kom en dan is dit weer 'n trigger, jy huil weer. Want iewers moet 'n mens begin dat daai pad stap wat ons saam sê, mamma was verkeerd, mamma moet kan sê, maar ek het jou gefail, my kind. En ek is jammer daarvoor om verantwoordelikheid te vat vir my aksie as 'n groot mens. En ek dink dit is waar ons gesprek in ons gemeenskappe moet het oor hierdie goed, want dit gebeur hier. I mean, baie sit met 'n klomp seer waar ouers nie wil, kan ek sê, buig en sê, maar ek het jou gefail. Ek het, en kom ek vat daai verantwoordelikheid. Maar van vandag af, kom ons kyk hoe ons kan begin bou om vrede te vind. En wat ek ook wil sê is, nee, toe ek nou 'n bietjie mos nog groter raak, soos die man het tronk in en uit weer gegaan, hè, op sy goede wat hy gedoen het. Toe ek nou begin mos nog groter raak en van daar af het ek net gevoel, as hy eendag uit die tronk het kom, dan wil ek my eie kinders hê, ek wil vir my sommer 'n man vat, so as hy kom, dat hy my nie, dat ek nie weer kan deur die proses gaan nie. So ek het gevoel, as hy uitkom, voor hy uitkom, gaan ek man vat, ek gaan my kinders, ek wil net uit by die huis. En so het ek mos nou maar begin groot raak, toe begin ek kom die Vrydag en goedjies mos nou maar in, maar weg van dit af. Van my kinders daar, daar is my ding. Dat my ma my gefail het. Childhood trauma. So, toe hy uitkom, toe dink hy, hy kan weer dit doen. Maar toe kan hy nie meer nie. Toe het ek my paadjie verskuif. En ek het vir die Here altyd gesê, Here, as hy uitkom, maak my groot. Ek het altyd gesê, as ek in hy veld of in hy toilet gesit het, dan wy die wind, het ek altyd gesê, Here, U moet eendag vir my net help. Help my net, Here, dat U kan my help en U sal my help. En kyk, tot waar die Here my gebring. En ek wou al selfmoord gepleeg het. Van ek kon het al gedoen het, van ek was baie keer alleen gewees. Maar iets het net by my gekom. Hou jy net aan. Wow. Pragtig. Moving forward, né? Gaan jy net aan. Eendag gaan ek guns aan jou bewys. En ek sien dit regtig vandag kan ek sien, die Here het regtig vir my deur gekom. Hy is faithful. En baie kere vra mense nou miskien, hoekom gaan dit dan nou so goed met Ziza? Hulle weet nie Ziza het 'n pyn deur gegaan. En die Here sê, ek gaan nie weer dat jy deur hy pyn gaan nie. Preach, is so waar. True. En kyk waar is ek vandag. Ek travel die wêreld plat. Baie sal miskien sê, Jesus, maar die Here is goed vir Ziza. Hy kan goed vir my is. Van wat ek hier gekom het. Jo. Ek meen, ek kon gesê dat ek gaan gooi my nou voor 'n trok in. Soos ek sê, ek wou selfmoord gepleeg. Maar ek het nie. En dankie dat En I'm still alive. Yes. Yes. Jy gaan En ook ons hoor is bly hoogte- af. Ja, jy gaan ook hoor hoogtes gebruik. Gabby Louw, ek wil nou kom na jou toe as 'n Noord-Kaap kind. En Hy is nommer hoeveel? Ja. Hy is nommer hoeveel? 1, 3, 4. 1, 3, 1, 3, 4. Jacobstraat. Yes. Nou. Ek wil met my intro wil ek vir jou sê, ek weet jy's 'n baie sterk mens, nê? In die skop wat jy is, being a trans woman, en dis Noord-Kaap, en dis Upington. Yes. En ons weet hoe is ons mense nog. Jou journey en hoe jy jouself gecarry het, laat jy nie breek nie. Want ek weet, Dit is nie maklik nie. Dis True, regtig ja. maklik nie. True. Daarom noem ek vir hulle brommers, sien jy? Brommers. Ja. Nuwe woord, come on. Brommers. 'n Brommer hou mos nie van 'n mooi ding nie, Nee, sien jy? ja. Hy moet Rera waar. Nee, rera waar. 'n Brommer hou nie van 'n mooi As jy ding nie. kyk waar is die brommers oral? Exactly. Makes sense. Hier met jou high five daai squad in vir die boeke nou. Ja, die brommers sien jy en vir die kinders onder 18 jaar is by my vlee. 'n Vlee is mos 'n irriterende ding. Sien jy, Nee. verstaan jy? Vir hulle roukend, sien jy, kind wat wil onbeskof is, man. Verstaan jy? Dan noem ek vir hulle vlee, sien jy. Ek is nie mal vir hulle nie. Daarom wys ek nie daai kant se gedeelte van my straat nie, want hulle het my deur drama gesit. Verstaan jy? Drama nog elke liewe dag, sien jy. Ek weet nie kan ek die woord noem nie, maar ek gaan dit noem. As ek die woord gesê word, ja, jou moffie, of jy dink jy's 'n vrou, sien jy, ek tak Oh, van die hy tak. woorde, verstaan jy my punt? En nou, wat vir my die hartseerste maak is nee, op een van die dag ek is so moffie of as ek so ding, sien jy. Daar kom jou kinders, nee, daar kom Na hulle die einste my toe, moffie toe. moffie toe, nou kom sê hulle vir my, jy weet jy nie 'n stukkie brood of jy weet nie dit nie, maar dat ding nou maar jou ouers, maar ek judge die Die kinders kinders, nie, ja. Ja. Verstaan jy? Ja. Hy is Maar waar, net, ja. nee, en maar net die feit bestaan net so, hy het net so sy lewe omgedraai, maar as ek nou net weer winkel toe loop, dan is julle vir my so uittart of vir my sulke woordjies gee jou ouers, verstaan jy my punt, nee? Ja. En wat vir my die hartseer maak is, as jy sulke tipe dinge in jou huis toelaat, nee, jou kind gaan ook later so begin dink, verstaan jy? Ja. Ja, verstaan jy? Ja. Dis die waarheid. Want daar is kindertjies wat my nou dink ek nee, maar ek was weer gisterand 'n bespreking by julle se huis gewees. As die met jy kan dit sê of dit sê. Want waar weet 'n 7-jarige kind want ja, jy's 'n moffie. Verstaan jy? So jy's gebespreek in die huis, verstaan jy? Ja. Verstaan jy? Ek kom hier elke liewe dag, maar wat vir my so dryfkrag gee om op te staan in die môre nie, omdat daar so baie mense kom na my toe, sien jy, en die comments En jou goed, followers, een ding en- van ons followers. Ja, nou sien As jy. hulle wat so pad toe Ek kom. sien uit Namibië uit. Ja, nou sien jy, dit gee vir my dink ek baie keer, ek dink ook op 'n dag, is nou weer die brommers op, ek kry nou weer seer woorde, sien jy. Maar net hy dink dit nee, man, die mense kom daar so ver en daar's mense wat ek het, hulle is depressie, die help met my geseery, of Ja, met jou goedjies wat jy doen. verstaan, ja, verstaan jy. Wow. Gee vir my daai wilskrag om voort te gaan. Jy noem nou van you are a trans woman, né? Ja. Ah, dis okay. Nou, to know. You are a trans woman. En ons weet jy kry so gay en trans is twee verskillende of Ek weet. Kom ek sê jou Miskien eintlik. kan sy Ja, Ja, want ek wil Ja. net verduidelik what because we hear a lot about trans and Okay, ek is so nog wat- ek is nog kom ek sê vir jou, ek is gay. Kom ek sê vir jou soos 'n gay, sien jy? Ek gay beteken nou ek kom ons sê die term in die gay lewe bottom. 'n Bottom beteken ek lewe soos 'n vrou. Verstaan jy? Ja, ek lewe soos 'n vrou, sien jy? Nou soos ek is nog baie eerlik met julle nê. En ek gaan julle nie lieg nie. Ek wil soos die Here my geskaap het en gebring het op die aarde, so wil ek die aarde verlaat. Verstaan jy? Want ek weet nie wat is vorentoe of wat is vorentoe gebeur nie. Maar aan die ander kant weet ek die Here sal my nie so gemaak het nie of my so ver gebring het as ek 'n probleem gewees het nie. Verstaan jy my punt? So dan wil ek net hy laat sien jy, ek is gay, sien jy? Ek is 'n man wat lewe soos 'n vrou, sien jy? Soos ek weet nie kan julle nou op my video sê ek is 90% 'n vrou, 10% 'n sikkie. Exactly. Yes. Ja, dan voel ek dis 'n afdruk van hulle twee, sien jy? Ja. Ja, ek is nie originally, Maar maar ek afdruk. is 'n afdruk, verstaan jy? Ja. Verstaan jy? Ja. Nou daai 10% wat ek jou sê wat ek is, soos ek kan nie swanger raak, ek het die borste nie, ek kry nie periodspyn nie, sien jy? Ja, verstaan jy? Jy gaan nie deur wat ons deur Jy gaan gaan. nie, ja, Maar sien jy is hy kaal. Daai- Jy is hy vas. Ek- Hey, Annie Cooper, jou gat. 100% verstaan jy? En dan sorry, daai 10% is daai die Die man. nee. O. Kyk, mos 90% vrou. Ja. En die 90%. En dan is dit maar nog 10%. Ja. Ja, die 10% is mos nou So man. die 10% is daai wat ek dis my gevra het wat maak jou dan trans, is daai 10% wat jy dan change to be 100% vrou of hoe, because I don't under Oor die 10% is net soos ek nou gesê het, soos ek nou nie borste nie, ek kan nie. Ja, sy kan nie. So nou, Ja, en nou sien gaan jy. jy vir borste miskien Ja. en gaan vir medical Ja, goede. ja, Yes. ja. That's why you trans. Ja, Sy is hy is trans. trans, Maar ja. maar Gabby Lou is nog nie trans nie. Nee, ek is Sy is nog nog nie op die Okay. behandeling. Sy is trans net nie. Ah, ek het ook nog nie. Ah, Okay, soos ek nee, sê, maar- sien jy okay, maar, en maar ek is baie trots wat ek is, sien jy. Yes. Soos ek sê, I don't care wat jy van myself Ja, dink, it's sien jy. up to you. Daar's een mens wat my kan judge, en ons God, sien Ja. jy. En ons almal gaan deur die pad gaan. Jy kan maar ook nou wie is nie. Ja. Ons sal eendag almal voor die troon opstaan om vir jou Is so. sondes te antwoord te gee. Ja. En wat ek love wat jy gesê het, dat was is die feit dat as hulle iets vra, dan kyk hulle nie wie jy is nie. Dan weet hulle maar die persoon is agter regs, dan kan ek jou ook vra. Ja. Exactly. Verstaan? Want ek weet, Ek kan nie vir hulle vra nie, ek moet na jou toe kom, want as jy enigste met die regte hart wat hulle kan help. Verstaan Ja, jy? ek verstaan. True. En hy is baie Nou sien jy verligtig. wat ek nog sê, daarom sê ek met hy brommers aan die ander kant, daar sien jy nou die kinders met R2 te vra by my, sien jy, weet ek mos nou. Sommige keer kom praat die kind terug en sê, as hy so inkom by my, ek sê, my ma hou nie eens van Kevin nie. Sien jy, hy Piep kon my. praat met homself, maar moet nog om R2 kom praat. Ek like, wow. Maar vir my is dit nou nie die is, as ek nou miskien weet ek nou, miskien vir hy kind ook, of miskien is vir dit, en later is miskien weer kom en hulle lyk by my, toe kom die kinders, sien jy. Daar vra ek nou, waar het jy met die R2? Nee, my ma het 'n sigaret gekoop, en dan, oh, right. So, jy wil by my hê, maar jy is te skaam en bang, of jy wil my net use, Yes, verstaan jy? gebruik, Ja, Gebruik. ja, Dat is true. sien jy? Sure. En so gepraat, ek wil kom, ek is minister van finansies, né? Hoe het julle lewe verbeter, guys, nadat julle die, of julle is verbeter, met al die fame en al die social media, het julle lewe verbeter, julle standaarde. Okay. Sien julle die vrugte, pluk julle die vrugte? Ek pluk die vrugte. Ja, ek pluk die vrugte. Ek staan voor Ja, boer. Ek pluk die hele vrug. Die hele Ek vrugte. is nog besig om die vrugte van my te pluk. Yes, ek pluk. Jy kan miskien ook nog besig om my te extend, verstaan Yes. jy? Ja, Ja. Maar dit gaan 'n bietjie nog 'n bietjie so, maar sal daar kom, sien jy. Ja, Yes. Daarom- ja. Yes. Nou, Ek wil nie van my kant af. Maar ek is mos nou, ek bly op die plaas, hè. Luister net is 'n skill. Ek bly op die plaas, maar ek het my mansion is in die dorp en so die Here het pad se kant toe gekom. Ek het my eie huis op die dorp. Kyk, ek bly op die plaas. Maar ek bly so 30 kilos uit die dorp uit Victoria West. So maar my huisie is op die dorp. So eendag as dinge nou nie goed gaan op die plaas of ons besluit nou, nee man, kom ons gaan na ons property toe. Dan trek ons mos nou reg oor skuins oor binnekant die mansion. So my mansion, ek dink dit is so seker 7, 8 vertrek. Kom maar sien jou huis. Maar die julle is net die Here. Ek het hard gewerk daarvoor. Maar Nee. ek dink ooit 'n plek gekry as nou afgaan. Yes, Ah, as akkommodasie was. Yes, ek het my eie property. En ek het hard gewerk vir that property. Maar Kyk, ek het met Jack Russell, ons eerste blyplek was tussen die shanties. Daai gebiede met die hatte. En ek het eendag gesê, Here, u sal moet pad toe kom. Ek wil nie hier bly nie. U moet 'n bietjie vir my daar na die steenhuise toe vat. En regtig, Baie toe. ek kyk en wat ek ook sien in die lewe is, as jy jou 50% vir die Here gee, dan sit die Here die ander 50 by. En kyk, dan kom dit mos hy 100%, dan kom die Here vir jou deur. Maar baie kere wil ons hê die Here moet die hele 100 gee. Alles ja. Exactly. Alles moet hy gee. Kom met jou 50 pad toe, man. Maar jou kan nie. Ja. En ek het my 50 pad toe gebring. Ek glo jou, want sien jy, in die begin toe kom hy so mense met my so gebless, maar so sien jy. Yes. Toe kom ek agter my crew, sien jy, hy saam met my is, sien jy. As nou die brommers. Ja, nee, my crew, my O, jou crew. Jou sirkel. Ja, jou maar sirkel. ek het Sirkel raak ons smaaklik. Ja. As jy lekkerte nie vir alles die checkers man so kom staan, sien jy, is altyd 'n gestryery. Ek het jou vertel oor die pakkie dat ek op 'n dag soos op sê wat die pakkie man weer kom, toe sê ek staan gou hier en ek vra die man, kan jy vir my tog sê wie se naam staan tog hierop asseblief, want ek Ja, van ja, ek kan nou die nie crew, meer nie. dank is hulle Want pakkie. ek weet nie in daai pakkie is 'n pakkie chipsie. Sien jy? Ja. Daar word sommer streng gesê, hierdie lys chips is myne. Dit is 'n stry hulle nou onder mekaar oor die koek word Wie nou? gestry. Maar dis Mense. Ja, oh. As ek kom ek hou nie van Verstaan jy? 'n crew nie, nee. Ek kry ook baie blessings, nee. Exactly. Maar ek hou nie toe van 'n bid ek crew vir die Here. As vir daai ding. Here, wat toe sê ek, Here, as U my wil bless. Is waar as die Here kom regtig pad toe. Toe sê ek, Here, as U my wil bless, bless maar vir my, net vir my, soos in met klere of met skoene of met hare, net of net vir vir jou jou is, is, sien jy. yes. Daar is daarom sê 'n konflik, 'n blik, verstaan jy. Maar eens dit nie, maar soos ek nou sê, soos die Here bless my nog net vir my, dit is wat ek sê, Ja, as jy maar glo. ek glo ook nee, as jy 'n blessing kry en die mense wat nou saam met jou video's en so maak, ploeg maar terug. Kyk nee, soos ek kry ook baie blessings, maar ek is nie iemand wat altyd sal video's maak oor 'n ding wat ek kry nie. Ek wil nie slapende honde wakker maak nie. Ja, Nee, baie 'n mens maak slapende honde. Nou loop jy môre met daai ding wat jy gekry het, dan gryp hom môre. Ek dink ek waar sy gaan ons môre 'n nuwe een kry. So, ek maak nie slapende honde wakker nie, maar wat ek ook sê is nee, ek ploeg maar terug soos op die plaas ook. My mense weet as ek goed kry wat ek by mense kom staan ook by my. Maar baie van die mense weet nie waar op watter plaas ek bly nie, maar wat hulle nie weet, hulle ry verby my. So elke dag ry jy verby sie. Maar anyhow, Come on. By die goud- mense bring vir my goede en as ek sien hulle is te veel, dan ploeg ek terug na die plaas mense toe nee. En môre sien ek Hier roep jy maar my so met die blootheid. Kom eens hier, 'n fotootjie. En ek hou so met die vir jou. Ek check ek ook eens omdat ek moes teruggeploeg het in die plaas. So alles moet jy nie net vir jou hou nie, nee. Moenie opgaan nie. Gee weg. Ja, soos ek ook sê, Gee ek weg. kyk so Soos van die crew. Gee. Sien jy soos by Spoeg na hulle dat toe. elke dag mense by my, wat elke dag na my iets kom, soos nou doodgewone mense wat nie daar kom sit, sien jy daar. Ek lyk op so terugploeg, sien jy. Ek sal Ja, nooit- ploeg terug my. Maar nou wil ek die flip side wees. Is reg as jy terugploeg, maar dan moet jy weet in watter grond jy sy. En Oh, met ja. Jou crew, soms gee die Here vir jou openbaring wie's regtig vir jou. En nie vir jou. En veral as die seëninge kom, dan gaan jy regtig sien wie is Vir jou. eerlik, opreg met jou. En dan moet jy ook vir jouself sê, as jy maak 'n keuse, want met hoe hoër jy gaan, hoe meer revelation gaan jy kry. Yes. En almal kan nie saam met jou gaan nie. Ja, nie almal nie. Almal kan nie. So daar gaan mense is wat gaan afval. Unfortunately. Dit moes ek, ja, dit moes gebeur, verstaan jy. Ek is nog reeds besig. Ek dink sien jy, daarom moet ek nog dis as ek sulke shows skryf op een toer, ek gaan alleen. Sien jy? Ek gaan alleen. Because it's for you. Ja, Die blessing is for you. Yes. Exactly. Ek gaan nou maar liever alleen sien om my eie ding te doen, sien jy. Maar soos ek sê, is nie 'n lekker gevoel nie, man, Het is nie. is nie. Want 'n mens, ek is alweer 'n mens wat ek like, daar's vir elkeen 'n plekkie in die son en ek sal dit altyd preek. Yes. Maar ek het kom hard leer in die Weskus, nie almal sien daai wat jy sien nie. So mense gaan jou in die rug steek. Dit is 'n reality. Ja. En almal se denke is nie positief nie. Sommige gaan vir jou wil nader trek want hulle sien hulle gaan benefit van jou. Yes. En dit gebeur, wat het met my gebeur en ek is nou die space wat ek nou in is, is ek so dankbaar want ek is solo. Heeltemal. En die Here het daai skeiding gebring en toe sien ek actually that sometimes hoe groter jou roeping is, is dit veiliger as jy alleen beweeg. Yes. Ek kom alleen pad toe. Regtig. Ek is alleen op die witlyn. Regtig, ek is ook nou alleen op die witlyn. Ah, sy, come on, Carl. Come on, Carl. Ja, is Tom en Jerry binne in my. Oké, ons gaan nou behalwe julle praat van die blessings, né? En wat julle alles bereik het sover. Die vrugte wat ons pluk. Ja. Yes. Maar vir jou persoonlik, Gabby, wat sal jy sê, wat is die hoogste punte sover van die journey nou al sover? Van die journey. Ja, wat sal jy sê, wat was die hoogste punt nou vir jou al sover al? Ook my hoogste punt in my lewe is, as ek so terugkyk, nee, gaan ek net vir die Here sê dankie en sien ek is op pad iewers toe in die lewe. Dis vir my wat vir my die grootste is, verstaan jy my punt? En soos ek sê, hierdie TikTok video's of hierdie Facebook video's of YouTube video's wat ek maak, ek doen dit nie vir die fame nie of vir die rykdom nie, ek doen dit omdat ek dit geniet, sien jy. Dis vir my die belangrikste wat ek dit doen, verstaan jy? Is Maar ek sien van jou video's, jy is ook actually 'n aktivis, nee? Want daar was 'n paar skoolvideo's wat jy gemaak het, wat jy goed aangespreek het en jy het goed reg gekry, of jou platform wat jy gebruik het om sekere goed aan te spreek. Ja, ek weet. Ek stem 100% saam En met ek jou. wil vir jou sê, daai is like en daai was so amazing geweest, want die Noord-Kaap sit nog met baie uitdagings. Yes. Verskriklike baie uitdagings. En veral as dit kom by disability, die LGBTQ plus family. Daar is nie regtig beweging nie. En net die feit dat jy video's maak en klomp goed gehighlight het, mense weet daarvan. So, daai alleen is klaar iets wat jy aan die gang sit. Die Vir impak is change, daar, ja. ja. Die impak is daar. Yes, ek stem 100% saam met jou. En u, wat sal u hoogtepunt is? Dit by die wit mense gewees? Ek was by die wit mense gewees. Ek het gevlieg. Hey, ek het pad gekom, ek was aan die lug. Hoe was het gewees? Dat was so goed gewees. Vir my het maar net gevoel, ek moet terug aarde toe kom, want dis waar ek behoort. Ek behoort in die regie. Daai van toe daai my binnegoed was los. En weet jy, ek het my eerste klim toe poep ek nie soos ek gewoonlik poep, toe poep ek so bwa. Dan ek was, dit was vir my te senuweeagtig. Maar toe hy op die grond kom, toe sê ek net dankie Vader, ek is weer terug op die aarde. Dat was nie goed gewees in die luggie. Maar as ek nou weer gaan, dan gaan het beter gaan, Kyk, hoe want ek meer was jy dit mos doen, anders. hoe meer gebaat Ja, maar ek jy stem 100% saam met Gabby, né? Is haar Easter. Hoe kan baie Easters. Ai, dankie, En as wel wat jy dankie. sê, en ook, né, ons followers, as die hulle as die hulle wat ons vandag is waar ons nou is. En ek wil vir hulle ook baie dankie sê, want hulle is regtig. Onthou soms het Dan dink ons maar net is deur jouself. Maar onthou, jy sit 'n video op. Die mense wat hom kyk en like en share en hulle kom en neersit, is daai mense. Jou day one. Dan kom kyk jy nou die mense. Ah. Kyk, dan kom kyk jy die bekkoerante. Kyk, Maslow noem hulle die brommers. Ek noem hulle die Brommers, ek noem hulle die bekkoerante. Okay. Dan kom kyk jy die bekkoerantjies wat noem ons ook nou wil hulle kommentjies neersit. Kyk, jy, ons liewe verby jou. Ons liewe verby jou. Daarom reply ek jou Ons reply op hom. Ek reply op Een ding van my. Want as jy Gabby Lou het vir my vanmôre gesê, Ziza, net omdat ek gesê het Gabby Lou is mooi gebou, mooi gepleister, maar jou dak is sleg opgesit. As maar net 'n spreekwoord wat ek sê, mooi gebou, mooi gepleister, maar jou dak is sleg opgesit. Of jy is swak geverf. Toe het iemand nog gesê, Ziza is nou jaloers. Ja, ek het hom gebruik. Toe sê ek, ag man, Jy kry sulke as jy my nie ken nie, Hulle wil nou ah, die dan hele ken jy my nie. omdraai Al doen jy goed. en 'n lelike ding maak, maar dit maar is net te wat sê mooi. jy? As Wat jy sê jy? mooi. Sy Ja. verstaan As 'n spreekwoord. Ja. Ek is vol Tom dan en moet ek Jerry hulle- figuurtjies. Verstaan jy? Soos ek ook sê, sien jy Ziza, en soos sy nou net genoem het, nee, elkeen het 'n plekkie geluk onder hierdie son. Sien jy nou, jy moet nooit laat iemand anders jou geluk steel. Of wil jy nou sê jou plekkie onder die son wegvat? Exactly. Come on. Of jou geluk steel onder die son, nee. Ja. So en elke dag jou geluk terug, nee. Ja, Yes. elke liewe dag. En Al gaan dit- lewe jou beste elke Ek weet nie, kan julle onthou ek sê I really love my life. Yes. Yes. Want is jou lewe, Yes. niemand kan jou lewe vir jou lewe nie. As jy môre gaan opstaan en jy voel jou kop pyn, soos vanoggend net, wat ek jou gesê het, ek voel nie lekker in my kop As pyn. jou lewe. Ja, sien jy. Maar okay, hier sit ek nou weer. Ja. Lekker, nie heel dag gedink klaar. O, my kop pyn. En baie reis saamgebring. Ek het reis saamgebring. Ek het gebruik, ja. Ja, sien jy. Ah, Yes. En wat ek ook wil sê is, jy jou eie pen in jou hand. Yes. Jy skryf jou eie stories op jou as jy die pen gaan laat val. Exactly. Nee. Come on. Jy die pen in jou hand. As regtig jou storie. As jou storie, nee. As jou storie, broer Jules. As op jou as jy blou of swart pen gaan los. los. Kan jy nie ander mense gaan skuld gee. En baie kere maak ons die fout, nee, as my pen geval het of weggeraak het, dan gee ek vir jou skuld, die next persoon, as deur jou. Ja. En dis wat ons verkeerd by is. Jy die pen in jou hand. Hand. True. Kom ons ken net ding reg, nee. Ja. Jy jou blou pen of jou swart pen in jou hand. Wat jy skryf en doen is op jou. As op jou is hy weer of as hy geval het, né? Ja, de author of your own life, ja, is waar. Nee. Jy skryf 'n storie. Maar vandag sê is maar altyd is deur jou wat ek nou Ah, nie daardie gekom maak het. het, ja. True. Omdat ek het dit nie gemaak het, as deur broeder Nee, Jules. jy wil altyd- Hy staan sy hare soos yster van penne. Hy staan broeder Jules hare soos yster van penne. Ja, ons Jy het maar geblou, jy sien hy nou prys ook. Hy staan nog steeds my wêreld. Ja, nou, sien nou. Hier regtig waar mense, soos ek ook sê, is regtig waar, as jy voel vanmôre jy is ongelukkig, dan gaan jy heeldag ongelukkig wees. Dat Dit is hang jou, ja. alles van jou af. En Ja, waar wat Jesus sê, jy skryf jou eie lewe. Yes. Jy skryf regtig jou eie lewe. En soos ek jou sê, jy weet nie of môre sal kom nie. So geniet dit. Versien, Ja. wat gister gebeur het, gebeur is voorby. oor en uit, sien jy, jy gaan nou We weer moving aan. forward. Standig bank sê so. Maar weet jy, FNB sê, how can I help you? Maar hulle kan my nou nog nie help met 'n lening nie. Ja, regtig mense. Ja. En soos ek ook sê, nee, party, soos ek sê, dit gaan ook nie breed met my nie, sien jy, soos ek jou sê, wat ewe nie. En maar ek Maar voel jy gaan net- aan. Ek gaan aan. Ek voel net, ek hoef nie die wêreld te wys ek het nie vanmôre brood geëet of whatever nie. Ja, Sien jy, dis nie vir my, ja. Ja, is nie niks met jou te doen nie, Ja. verstaan jy? So, as jy sit en kla en wat vir my die kwaadste maak van die mense wat so sit en kla, sien jy, is daar is als 'n halwe pakkie rys in die huis of als 'n halwe pakkie Maar biskop, ga. Ja, jy kan hom kook. Ja, maar nou bly jy net, daar's niks in die huis, daar's niks. Jy hoef self Jy spreek het, want jou mond is kragtig, Exactly. jou tong is Ek, kragtig. dit het ek geleer in Yes. lewe. Ja, is waar wat jy sê. En nog 'n ander ding van my is, nee, ek kan my eie liedjies skryf. Ja, ek is nie net Hele artist. ek is 'n hele artist. Collaborate. Ek kan En my so eie bietjie liedjies song, man. skryf. Ek kan so 'n bietjie rap Come on. en ja, ek kan so ja, kom maar goed. Kom net so 'n klein stukkie. Ja, As hy Nou, freestyle. Nee, freestyle nie. Ek wil net so gou 'n wat mens liedjie pat. Oh! Sou ek vlieg? Sy is mal. 1 2 3 mis loop bly. Die dag toe jy sê het is verby. Come on. Het het gevoel iets spreek hier binne my. Wat het gebeur? Wat gaan aan? Wat het dan gebeur? Jy het dan gesê ek is die enigste een. Maar kyk waar sit ek by 'n vlammende vuur. So nou. Met trane aan my donker oë. Besef ek is aan niemand anders oor. Ah, bly julle stil. Ek kom so 'n bietjie pad toe, maar ek sukkel net so 'n bietjie met beats en so, maar die Here gaan my ja. Hy gaan pad toe kom. Ja, hy Jy het gaan. 'n mooi stem. Het ek 'n mooi stem? Jy het regtig mooi stem. As jy vleis so maak, as jy vleis. As die vleis net so baie olie. Ek is baie oor vleis reg. Vele mense verstaan my nie. Baie wat my nou verstaan is daar van nou vra, Jesus, dis maar jy lei jou bord. Ek lei my bord is een keer Kersfees. Ek het gesê as my Kersfees nou moet sleg gaan, want ek weet dit was heel reg deur die jaar was dit Kersfees. Christmas met jou. So as hy nou nie kom goed gaan is alright. Ek het klaar my chops gebanna. Ek is hy vrou is daar twee verskillende eiers is. Af wat ek die bak een en ek vat die skrimmel een. Ja, ek het gister gesien. Ek vat alles. Ek maak plek vir alles. That's me. As een keer Kersfees. Sy Guys. niks nie. En ek is oor my afvalbroodjie. Baie belangrik. Baie belangrik. Kyk, 'n affeltjie met 'n stukkie roosterbroodjie. There you go. Ek is oor Dat kook is en ek net is soos oor 'n eet. Noord-Kaap afval. Jy, pat se kant. Kyk, julle se vleisproe mos soos lap. Jee. Hulle vleisproe soos lap. Die Weskus vleis. Die Weskus. Ek het gister 'n proe soos Ja. lap. Ja, I love oh lap. Dankie, Zina, dankie. En dat sta jy op. Dankie, Sê maar, alles. Karoo, kyk, jy kan proe daai bossie waar hy staan. Yes. Kyk, jy drink net water as jy drink. Jy drink net water. Jy gooi net so spice en net hy knippie sou. Jy laat my sommer nou weer Noord-Kaap toe. Doeksa, doeksa. Doesa, Ja, mos is. dat Doesa. Ons maak self op hom. Nou, alles. Proe maar self dan sê ek myself. Jy gaan net sê dis sit die 5 liter kan water langs my. Okay. So smaak. Maar guys, net soos ek sê, ek wil nie julle het nog 'n show wat julle moet gaan perform. Ek wil nie te veel van die energie vat nie. Alles was super nice geweest. Yes. Ek wil graag langer aangaan, maar daar is nog baie wat ons daaroor gesê het, maar ek sê, ek weet julle met julle energie deserve. Yes. Hulle gister ding, sy was in 'n wrestling match met die foto's hulle Ek het gepost. gesien ja, daai is die WC Champion show daar. California. Hy was in Calvinia. Wat ek so lê, ja, dan- Wat ek so lê. Ah. Nee, As dit daai show waar Mr. Moody by was. Jy! Wanneer was daai? het was donderdag aan. Donderdag In Calvinia. Calvinia. Yes. Ja. En ek wil vir julle ook dankie sê vir die vermaak en die praat podcast. Kom ons Amen. het Ja. Yes. Ek wil vir hulle sê baie dankie dat hulle vir ek my Zulu so môre se pad se kant toe gebring. Kyk, my Zulu het nou nie voortaan en daar kom kwaai wind in. Maar ons kyk vir 2026 van nuwe tande. Baie dankie julle was eisters Oh, gewees. kom ons kom wyd op ek kon die tande sien. Ja, kom ons wag gou wat ek sê. Ek het al ek het baie offers gekry, sien jy, soos ek moet net by die dokter se spreekkamer gaan vir my maat en al, maar net my gebetaal sien jy. Maar ek voel as ek nou tande vir my insit, dan change ek my hele beeld. Die persoon gaat weg. Ek Die persoon sê- gap, die persoon gap. Ja, Ah. sien jy. Maar ek het gedink ook ek moet ook my tande kry, miskien as ek shows doen, dan kan ek my tande insit. Ja. So op die heilige oomblik nê, het ek nog gedink ek wil maar sonder tande soos die wêreld by voor. Soos nou Soos jy gekom het op die dag, Soos nou ja. dag ook met my hare glip doen, het sien jy. Daai was nie ek gewees met my hare nie. Bloedrooi. Ek het dit het ek gevoel man, iets van my change in my versyn. Ah, hy bloedrooi effek. En jy weet mens gesliep om my hare te skud, ek het daai gemis en hy wat soos julle my sal my leer ken, sien jy. Maar ons praat daaroor, dis dan moet nie worry nie. Maar daai is jou superpower, be you. Be you. Dis wat ek ook En sê. dis ek bly in my overall. Dat maak nie saak en met my warme bootste, winter, herfs, lente en somer. Binne in my bootste. En ek gaan nou weer met my bootste nou na die show Nou, sien jy toe. nou wie verskil soos Dis wie ek ek is. vir die wêreld bekend gemaak en sy poets en sy daai maar. Overall. Ek wil julle Daai is haar goed kry, wat ek my brand. elke dag. Dis my brand. In my brand Yes. ek my elke dag gedress, sien jy, verstaan jy? En So bly my dress girl. Hoe ek is gaande oor my. Come on. Nou toe nou vir alles hulle vir my so op en agteraf kyk. Ek gaan niks agteraan nie. Mas Lou, wag vir nou sal. Mas Lou, jy is ek gaan niks agteraan. Dis 'n flat screen TV. Maar alles mal vir die flat screen. Oh, en vir ons Hulle kyk, hè. Hy ou Hulle tyd se kyk. TV's. Ons kyk die rugby op die flat screen. En nou toe En baie van ons wat hy. Kyk hy ou tyd se TV's, hy uitgestaande TV. Dis hulle nou weggegooi. Maar ja, guys, wat ek wil sê, né, voor klaarmakers. Soos jy het genoem, né, jy verstaan nie, toe jy nou so jong was, hoe kom het met gebeur met jou? En ek dink daar is 'n verhaal in die Bybel, toe hulle die kindertjies uitvermoor. Soms sien mense al vooruit al wie jy gaan wees en wat jy gaan word. En hulle probeer hy keer en stop al, né? Maar as God met jou is, Hey, dan kom wie jy kan daar hom is. keer? Ja, so Wie kan hom keer? So moenie worry nie man, net die hoogtes vir julle, né? En ek glo Julle gaan net sukses behaal en julle gaan nog baie hoogtes bereik, man. Amen. En nou, al wat julle doen, man. Nou, want julle inspire ons jeug om te wys. Maak nie saak waar jy kom nie. Ek kan uitreik, man. Ek kan bo my omstandighede uitkom. Dit is wat julle is. En al braai ek op my toilet se dak. As my toilet se dak. Waar jy in Suid-Afrika is. Ja. Oh, waar in die wêreld jy is. Ja, jy. Ja, mooi. Nou. Maar eer, Brother Jules, iets van julle van oulaas? Brother Jules kom pad toe. Yes, soos amper sê oom I. Ouma was. Soos mas I gesê het, baby. Nee. Ons almal kom van die platteland af. Yes. Verstaan jy? En the higher you go, nee, dan kry jy altyd daai iets om soos daai mense te wees wat jy daar ontmoet. Ja. Verstaan jy? And then you no longer keep your originality. You never change. Ja, moenie change nie. Een ding moenie change. As jy daar hoekom moet ook nie vergeet. Voel jy geïntimideer oor hoe hulle dinge doen, how they just bly net jouself. Julle twee. Kan ek gou iets sê? Nee, ek bid elke môre vir die Here, sê ek vir die Here, Here, maak my 'n beter mens, maar ek wil nie my menslikheid verloor nie. Ek wil net ek wees. Ja, wees net jouself. Ek wil net ek wees in die lewe. Ek wil nie, maak my net 'n beter persoon, sien jy, van waar ek kan onderskei tussen wat is goed en wat is kwaad, sien jy. Maar ek wil definitief wil ek change. Ek wil net ek wees en ek wil nie hy menslikheid. En ons kan enige tyd opstaan en ons foon hou en video's maak enige plek. Want die mense weet mos nou, Ziza sal nie nou 'n mooi potjie agter sit om 'n video te maak. So ek kan enige tyd in my bed ook lê. As die nou val my hier as ek. Hier sit as jy moeg is. As venster vir buite. Die ding gaan raak en die ding gaan morsig het. Exactly. Iets soos dat nee. So wees net jouself. Ek kyk nou vanoggend die video's wat ek nog sal post van die mall, sien whatever. Toe my kamera ooppak, sien, is 'n lekker feeling as ek loop en mense ken jou, voel jy safe, verstaan jy? As net een mens wat jou ken, maar at least jy voel safe en jy kan vrylik verby loop, sien jy. Dis 'n nice feeling. Dis wat ek die Here net voor sê, dank daarvoor en ek wil regtig nie verander nie. Ek wil ook nie verander. Ek wil hy plattelandse chubby chin bly. Vir ewig en vir altyd. Al kom ek daar bo, wil ek ook nie vergeet waar vandaan ek kom nie. Soms vergeet ons ook as jy daar bo kom, waar vandaan jy kom en dis waar dinge nie vir jou. Ja, van elke voeltjie kom jy maar sy kosie onder. Nee, hy kan maar daar bo, vriend, maar af moet hy kom. Annie Cooper, jou gangspans. Julle van my kant af, joh, ek sê mos altyd, is vir my so amazing as die Here goed toelaat. So ek het al seker 2 jaar terug met jou gepraat. Ja, ek hoor die vrou soek my al van jaar af. My suster, ek wonder hoekom het ek jou nog nooit geantwoord. Maar ons het gepraat, Ziza, but anyway. En toe wat raak van my? Hier is jy nou. Nee, maar bedoel het ek jou nog niks terug gesien? Nee, ons sou gereël het, maar die timing en goed was. Oh, oké, maar hier is die regte. Hey, die Here, kyk, die Here werk verkeerd om reg op. Ja. So vir my is dit altyd lekker as dinge so mooi in plek val. So baie dankie julle dames, julle is amazing. Die inspirasie is altyd top notch. En julle spreekwoorde die kinders op die laerskool ken, is soos rympies. Ai, jy daar en kom môre pad toe is like 'n normal dialek in ons kinders. En that is amazing. Yes. En hulle celebrate ons, julle mense, ons mense. Yes. Huismense. Dankie sis. Yes. En ek sien jy het ook 'n breë borskas. Ek sien jy so kwaai gelyf van voor en agter. Jy rol in jou eie olie. Nie die kliniek se olie nie, jou own oil. Maar ek wonder is dit sunflower oil of is dit nou olyfolie? Is dit olyfolie? Is olyfolie. Ek is 'n sunflower oil. Okay. Yes, maar as we moving forward. Yes, we moving forward. Maar ja, guys, dankie man hè. Julle weet maar waar om hulle te kry hè. YouTube, TikTok, Facebook, YouTube. TikTok. Volg hulle as jy nog nie wil volg, ek sal hulle aanraai vir goeie content, vir goeie geselskap, net vir goeie media man en vir op jouself goed laat voel. Kyk vir Ziza en kyk vir Miss Gabby Lou. Glo my is goeie content. En weer eens, baie dankie julle tweeetjies. Baie dankie. Ons mekaar later by die show. Yes. Ja, ons sien uit. Dankie, danko. Julle wil rolla bo, ek sê julle wil rolla bo. Ek wil mos nog eers mos nog met my boots vat toe kom. Yes. Maar kyk, heeltemal. Yes, dankie. Danko. So ja, dis episode 60 né? Die podcast. En die skaag. Ah, En die skaag.